Sy pa is reeds ten volle geklee in 'n netjiese broek en oopnekhemp en is besig om te skeer toe hy die badkamer binnekom. Ek hoor pa moet gaan. Ja, jong. Waarheen? Nuis na toe. Dan gaan pa nie vroeg terugkom nie. Seker nie. Nou moet ek vanavond alleen vir die spul vroumense vleis braai. Sy pa lag en slaan hom onverwags op die rug. Sympathie. Dankie. Nie dat sympathie my veel sal help nie. Hy draai die stortkrane oop en stroop sy klere van hom af. Laat ek my skrop voor haar die spul vinke op die badkamer toesak. Ten die tyd dat die vinke wel die badkamer beset, staan Stefan lank reeds voor sy vlammende vuurtjie. Hande in die broeksakke betrag hy sy handewerk tevrede en kyk dan op na die landskap voor hom. In die lig van die ondergaande son is die bergrondings ligpers en in die laagtes lê die mis nou digter. Teen die koppe staan die dennebome regop soos soldaatjies en laar teen die helling is hulle halflyf in die wit nevellaag. Hele wêreld is seker maklik die nicest in die hele land. Sy praat skielik so vlak agter hom, dat hy skrik. Hy het daar nooit eers oor aankom nie. Vir wat bekruip sy hom so? Die woord nicest doen afbreek aan soveel natuurskoon, troef hy haar uit die hoogte. In die kort oomblik wat hulle oë ontmoet, voordat sy by hom verbyskuur om oor die muurtjie te leun, herinner sy hom skielik weer aan 'n wildsbokkie. Sy praat nie verder nie, staar net swaiend na die omgewing voor haar, totdat Carol by hulle aansluit. Carol, het julle nie music nie? Lekker lively sounds. Ek weet nie of daar is wat jou smaak sal pas nie. Ons het nie daardie soort musiek van die ouens daar by die kampeerterrein vandag nie. Stefan kyk fronsend op na sy suster. Gaan haal dan maar jou radio, want so kan 'n mens nie lekker relax nie. Hy wag totdat Carol eers die huis in verdwyn, voordat hy hom na Estelle wend. Van watter ouens praat sy? Sy haal haar skouers ongeërg op. Somme laities wat ons op die beach ontmoet het. Haar gesig verhelder ineens. Hi, leef ons in 'n woestyn of wat? Hy staan haar nog verslae en aankyk. Net iets sterker as koeldrank asseblief. Bier? Hy kan haar skielike uitbindigheid nie verstaan nie. Terselfde tyd is dit asof 'n gejaagdheid binne in haar gevange is en dit laat haar vlinderagtige bewegings met die hande maak en haar nie een oomblik lank stil staan nie. Bier sal doen, thanks. Hy drink soms 'n bier met limonade saam met sy pa wanneer hulle vleis braai hou en derhalwe hoop hy dat sy pa nie sal omgee as hy vir Estelle ook bier gee in sy afwesigheid nie. Daar was nog altyd sy pa se beleid om sy kinders op te voed in die gebruik van sterk drank. Deur hulle daarvan te weerhou, mag dit lei tot wangebruik wanneer hulle wel die dag daarmee kennis maak en nie weet tot watter gevolge die misbruik daarvan kan lei nie, glo hy. Stefan kry Carol met die draaradio toe hy na binne stap. Agter hom op die stoep hoor hy stel vrolik lag. Sy ma en tannie Nanda tref aan weerskante van die kombuistafel aan. En die ontbythoekie dan teen daardie muur, verduidelik sy ma nog. En tannie Nanda knik ingenome. Dis uitstekend. Ek hou veral van jou idee, dat jou werkoppervlak in die middel moet wees. Elke vrou het 'n moderne kombuis nodig. Kan ek vir mams hulle 'n drankie meng? Dit sal lekker wees, Stefan. Ek en jou ma praat ons tonge skoon droog. Antwoord tannie Nanda. Hy neem hulle bestelling en gebruik sy tyd om dit te skink. Laat sy maar wag daar buite. Kan jy daarom nog huishou met jou suster en daardie een van my? Wil tannie Nanda weet. Hulle was skoon uit al nate toe as hulle vandag gaan oplaai het, las sy ma aan. Seker sonsteek opgedoen, spot haar vriendin. Hulle lag en vergeet amper dadelik weer van hulle meisiekinders. Maar vir Stefan is sulke onbesorgdheid nie beskore nie. Met duidelike afkeer hou hy stel dop terwyl sy die glas met bier amper in een slag wegsluk en dan uiters onelegant die skuim om haar mondtoeke met die agterkant van haar hand wegvee. Sjoe, dis darm
Dit lees daar my man se dors, sê sy aan Karel, wat dit uitkraai van die lag. Hy sien nou echter niks snaaks in nie en tel die braairooster op om dit in die vlamme skoon te brand. Afgetrokke luister hy na hulle geselsies en voel heeltemal uitgesluit. JJ sê mos sy ou lady is baie in met die sosiale room daar in die stad. Karel vou haar hande saam en kyk dakwaarts. Dink jy nie ook JJ is 'n fantastiese ou nie? As hy so na mens kyk met daardie albastergroen oë. Nou wie is JJ as ek mag vra? Hy wou nie so basta klink nie. Die twee meisies kyk hom aan asof hulle nie tevore van sy teenwoordigheid bewus was nie. Dis Estelle wat eerste haar stem terugkry. John Jock. Rousseau, voeg Karel daaraan toe en hulle vou dubbel van die lag. Nou wie is John Jock wanneer hy by die huis is? Hy kom van Joyce af, ne, Karel? Ja, hulle hou vakantie hier. Karel vier die lag daaraan uit haar oë. Hy en sy vriende kampeer daar by die see. Kan ek dalk nog 'n bier kry asseblief? Estelle kyk na hom met onskuld in haar oë. Hy kyk na sy suster. Karel, nog koeldrank? Sy knik instemmend. Hy neem die glas by haar en hoor nog Estelle se stem voordat hy na binne stap. Jy moet dit saam met brandewyn drink. Dit is fab, man. En kriweling glip met sy ruggraat langs. Die meisiekind is definitief nie 'n goeie voorbeeld vir Karel nie. Karel begin ook al haar taal opmors, en as hy nie pas op nie, sal die meisiekind Karel nog sterk drank ook injaag. En dan is daar die kwestie van die JJ, of wat sy naam ook al is. Hy sal meer omtrent hom moet uitvind. Wie sê hy het nie ook 'n slegte invloed op Karel nie, siende dat hy van Johannesburg afkom. Sy is skaars 14, en in die stadium makkelijk beïnvloedbaar. Hoe later, hoe kwaader. Die meisies verdwyn kort die huis in om koeldrank te gaan haal en kom elke keer spraaksamer en meer luidruchtig as tevore terug. Aan die een kant vrees hy sy ma se reaksie as sy hulle so sou sien, maar aan die ander kant wens hy die vrouens wil ook liever buite kom sit. Hulle dink heel waarskynlik, hulle bewys hom 'n groot guns, aangesien die jong mense nou 'n kans kry om die aand te geniet. Hy merk dat Karel se wange gevaarlik rooi gloei, maar besef dat dit ook deur die son se toedoen kan wees. Haar handelinge kom heel normaal voor, sodat hy haar liewe nie wil vra of sy sterk drank in haar koeldrank gooi nie. Om agter hulle aan te loop en te gaan kyk wat hulle kort in die huis doen, is net eenvoudig benede sy waardigheid. Waar dit die Estelle meisiekind aangaan, is dit egter 'n heel ander storie. Haar oë is onnatuurlik blink en haar bewegings word al hoe meer onbeheers. Eenmaal sien hy hoe sy haar met haar hande wil stit, maar dan die muurtjie mistas. Natuurlik wil sy haar daaroor ook weer breek, soos hy lag. Ach, ek like het hier, sy vang sy oog en trek dan haar asem hard in. Ongelukkig is dit nie altyd likewise nie. Sy ma roep na Karel wat haastig keer toe Estelle haarself ook bereid verklaar om te gaan help. Hoe ver is jy, Stefan? Was sy ma van die deur se kant af. Weet. Hy tree so ongemerk moontlik tussen haar en Estelle in. Amper klaar, gee sommer die brood wat ek moet braai vir Karel wanneer sy terugkom. Hy staan met die rooster in die hand toe hy Estelle se arms om hom voel sirkel. Haar lippe is sag en klam in sy nek. Relax jy nooit, hè? Hy voel hom uit haar greep. Pas op, net opbrand ek jou per ongeluk met die rooster. Never mind. Hy draai die rooster met vleis vir die laaste maal om en kyk nie na haar nie. As hy homself nie keer nie, trek hy haar sommer soos 'n kind oor sy bene en voeter haar streke uit haar uit. Hy het ook niks meer om verder vir haar te sê nie. En so staan hulle in stilte totdat Karel terugkom. Hai mens, waar kry jy 'n broer wat so onnie-wise is? Ek verwag enige oomblik dat hy 'n lat en 'n skryfbord gaan uitpluk. Karel loer onderlangs na hom. Hy is maar soms so, antwoord sy versigtig, en swaai die gesprek in 'n ander rigting. JJ sê hulle gaan môre duik. Hulle sal versuip as hulle so gedoop is.
Die volgende oomblik knak haar knie en skuif sy rukkerig teen die muur af, totdat sy plat op die sement sit.